Hallo en welkom mense by Farm Spice. Ons is hier by Nampo Alpha 2022. Eerste ding, onthou om die Farm Spice app te gaan download. Al ons video's en goeders is daar op Apple of Google Play Store. Ons praat bietjie dormer vandag. Nou right, hulle het deesdae elke rekord gebreek wat daar is en so voort. Kom ons praat een bietjie deur die ras net kyk waar voeg jy daai ware vir toe en so voort. Ek praat hier so met Fanny. Kom ons luister. Fanny, hoe lyk dit? Goed met jou. Nee, aan die gang, dinge loop. Aan die gang. Lekker tyd om 'n dormer boer te wees, nee. Ja, dit is ons is bevoorreg om diere te hê soos die dormers en dan ook die pryse te kry daarvoor. So dit is wonderlik. Sê gou vir my, maar uit dit uit, ek wil nou 'n bietjie terugkom na die ras toe en al daai dinge. Ek weet Tinus cover altyd die goed op 'n tegniese gedeelte. Ja. Ek gaan nou meer uit die plat boere se oogpunt uitkom. Hoekom ek wil dormer? Sê vir my, as jy kyk na die ras self, en wat het julle in 'n posisie gesit uit 'n ras oogpunt uit om op die einde van die dag baie punte kom wat mense bereid is om die geld uit te haal vir die diere? Ek dink ons het baie in seleksie gesit en ons het groot goeie teelers wat regtig baie moeite doen om te kyk na syfers saam met stamboek. Ons werk redelik hand aan hand saam met stamboek en dit beteken vir ons ongelooflik baie al die data wat hulle aan ons kan voorsien. Jy weet, ons almal sê, as jy agter my kyk, is 'n lysie ook van wat die diere se eienskappe is, maar ek dink jy kry dit by al die rasse. Maar as 'n ou gaan sit en jy werk saam met stamboek en hulle trek vir jou presies uit wat is jou goeie kwaliteite, waaraan moet jy werk, wat het in jou kudde gebeur en dies meer. Ek dink dis 'n groot voordeel vir ons en vir ons as 'n ras. Ons werk regtig hand aan hand met hulle. Ons kry baie inligting. Voor 'n veiling kan jy ook presies weet waar kom daai ram, waar kom daai ooi vandaan, wat was die nageslag en jy weet. So, hoe belangrik is dit vir 'n voornemende koper om presies te weet wat hy koop gegee sy omstandighede en is daar diere wat beter perform in sekere omstandighede as in ander of is hulle maar reg deur die bank selle? Nee, definitief, dit is baie belangrik. Ek dink jy moet self jou eie kudde ken en jy moet weet wat het jy in jou kudde, wat het jy nodig in jou kudde en wat is jou positief in jou kudde. En dit is wat het so lekker maak van die inligting wat jy kan kry. Dadelik kan jy sien, okay, nee, ek moet moedereienskappe inbring, ek moet melk inbring, ek moet bottervet inbring of ek moet bouvorm inbring, enigiets in daai lyn en jy kan dit onmiddellik gaan kry en jy kan in met die inligting wat beskikbaar is, kan jy 'n ras, 'n ram of 'n ooi vir jou gaan kies wat daai voordeel vir jou kan terugbring na jou kudde toe. Al is dit dat hy met berg klim, maar kan jy sien. Jy kan sien, ja. Sê gou vir my 'n bietjie, okay, right. Hier sal jy twee ooie. Verduidelik my gou vinnig net so 'n bietjie hulle geskiedenis, ouderdom en daai goeie. Weet jy, dit's twee money maker ooie wat Alpha gevra het ons moet bring. Hierdie is 'n ooi, sy's 'n 2016 En sy het al 9 keer gelam, soos wat 'n ou hier kan sien. Regtig baie goeie indekse, haar lammers en dis meer, sy het diere teruggesit in die kudde wat belangrik is. So daar is ramme van haar verkoop, daar is van haar ooie terug in die kudde. En dis die goed waarna hulle kyk wat ek nou ook genoem het van stamboek. Want op die einde van die dag gaan dit tog oor ROI. Ek wil weet hoeveel kry ek op die einde van die dag terug? So jy sê money maker, wat beteken die woord money maker? Hulle het sulke kategorieë wat hulle dit indeel. So money maker beteken hierdie ooi het definitief geld op die plaas gedoen. Dis belangrik. Dis 'n ooi wat nie net daar geloop het en haar lammers het weggeraak of iets nie. Sy het daar hier betaal en 'n paar van haar chommies in ook. Sy het vir haar baas gesorg, jy weet. So ja. Baas is seet toe met daag geld. Ja, sy, as ons net kan, ja. En dan sê vir my so, gou vinnig hierdie ram. So, waarna kyk jy nou as jy nou kyk na so ram, byvoorbeeld, jong, wat nou in die dormers, wat steek in die dormer? Ek verkies 'n ram wat baie meer gebalanseerd is as wat uitstaan op iets. Kom, ek wil nie man net hier opkry, kom. Hey. Ek moet net vir my sosiatie daar neersit, ja. Waarom nou gevat het. So, temperament is baie belangrik en ek dink ons ras het 'n baie mooi temperament, die diere. As jy gaan kyk na die ram, kyk sy lengte. Dis 'n baie jong ram, hy het nou net gewissel, hy is nou 2-tand. Just so. As jy gaan kyk na sy lengte, as jy gaan kyk na sy boude agter, hoe hy daar gevul is in die binneboude, sy diepte wat hy het, sy dik, lekker sterk bene
en dan ons ras met hierdie prachtige kop van hulle. Een oop, wit, gesig kop, dit is vir my baie, baie mooi en kenmerkend van hulle, hoor. En sê gou vir my, in termen van erfdwang en al die goed, ek weet al die ouens praat altyd dit, da, maar een ou het eendag vir my gesê, hy het baie dier bees gekoop, ja. En toe sê vir my, kom check my HP printer, ja. Hoe print hy homself, ja. En jy kan sien dat die bil het specifiek sy goed is, en die type van goed, en denk jy ook, die dieren wat so dier gegaan het, is dat hulle erfdwang dalk baie hoog is, dat die ouens weet, wat die dis wat ek gaan kry het om uit. Ek glo so, dit is ook wat jy sien in hierdie moneymaker oeie ook, is die dieren wat teruggegaan het kudde toe. So as hulle nie daai print gehad het nie, sou hulle definitief nie teruggegaan het kudde toe nie, sou daar definitief nie ramme verkoop geword het van hulle nie. Dan sou sy net weggeraak het. Sy sou ooi gewees het wat gelam het, en in die proces sou haar lammers weggeraak het, geslag geword het, en nie in 'n kudde teruggegaan het nie. Uitstekend. So. Fanny, dankie baie, en weer eens geluk. Baie dankie. Right, so net so'n bietjie extra inlichting as julle gewonder het oor die dormers en ja, hulle slash nogal die records deesdae, wat julle so'n idee hoekom. Lyk of die manne die dinge reg doen hierso. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.